Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die koninklike kleed van die hemel. Die Seun laat hom al reeds aan sy handelinge ken, of sy handelwyse suiwer en of dit reg is. Spreuke hoofstuk 20 vers 11. Beter as enige ander erfenis van rykdom wat jy aan jou kinders kan gee, sal die gawe van 'n gesonde liggaam, 'n gesonde verstand en 'n edele karakter wees. Die lesse wat geleer word, die gewoontes wat gevorm word gedurende die jare van babatyd en kinderjare, het meer te doen met die vorming van die karakter en die rigting van die lewe as al die onderrig en opleiding van latere jare. God het geen seën teruggehou wat nodig is om die karakter van kinders en jong mense te vorm volgens die goddelike patroon wat hulle in die jeug van Jesus gegee is nie. Die fisiese samestelling van Jesus, sowel as sy geestelike ontwikkeling, word voor ons gebring in hierdie woorde: Die kind het gegroei en in gestalte toegeneem. In die kinderjare en jeug moet aandag gegee word aan fisiese ontwikkeling. Ouers moet hul kinders so oplei in goeie gewoontes van eet en drink, aantrek en oefening, dat 'n goeie fondament gelê sal word vir gesonde gesondheid in die hiernamaals. Dit plaas die kinders en jong mense in 'n gunstige posisie, sodat hulle met behoorlike godsdienstige opleiding, soos Christus, sterk in gees kan word. Laat die jong mense en die kleinkindertjies geleer word om vir hulle self daardie koninklike kleed te kies wat in die hemel se weefstoel geweef is, die rein en blink fyn linne, Openbaring hoofstuk 19 vers 8, wat al die heiliges van die aarde sal dra. Hierdie kleed, Christus se eie vlekkelose karakter, word vrylik aan elke mens aangebied. Maar almal wat dit ontvang, sal dit hier ontvang en dra. Laat die kinders geleer word dat soos hulle hul gedagtes oopmaak vir suiwer, liefdevolle gedagtes en liefdevolle en behulpsame dade doen, hulle hulself beklee met sy pragtige kleed van karakter. Hierdie klere sal hulle hier mooi en geliefd maak en sal hierna hul titel van toegang tot die paleis van die koning wees. Sy belofte is: hulle sal saam met my in wit klere wandel, omdat hulle dit waardig is. Openbaring hoofstuk 3 vers 4.